susters. Vrede vir elkeen van julle. Baie dankie. Dit was nou vir my 'n voorreg om hier voor te sit, want 'n gedeelte van die koor wat later saam gaan optree in die diens, sit hier naby en ek luister net na hierdie verskeidenheid van stemme op 'n ligte trant. Ek het een keer deelgeneem aan 'n koor omdat daar nie toelatingsvereistes was nie. En dan hy maak my toe 'n tenor, maar ek het gou agtergekom ek sing tenor. Broers en susters, mag die Here vir ons vanmôre hier innerlik saambind op 'n manier wat ons lanklaas ervaar het. As ons dan net gaan kyk na die woorde wat ons gesing het, dan kom daar 'n diepe gevoel van dankbaarheid in ons harte. En dan kom 'n ongelooflike of 'n gelooflike opgewondenheid, want ons weet, op enige fase van ons ouderdom, kom daar goed oor ons, en ons weet, God is by magte om dit ten goeie te laat meewerk. En wat vanoggend betref in die besonder in ons gevoel, hoe ons daarna optree, op die kort termyn, op die medium termyn en die lang termyn. En as ons dan later terugkyk, dan sien ons, wat ook al met ons gebeur het, lewe die vredevolle vrug van geregtigheid. Want jongs mense is dit nou swaar woorde, maar dit bring ietsie in ons, dat ons lewens al hoe meer verander na die beeld van Jesus Christus. En daarom is dit vir ons so heerlik om vanmôre hier by mekaar gewees by die nagmaal. En my oog vang nou net daarbo, iemand wat nou nie geweet het van die tweede diens wat die eintlike draer van die tema is vanmôre. Vanoggend se diens is deel daarvan, maar eintlike deel, en sy het nou ingewillig om ook hierdie gedeelte nou op te neem op video. En baie dankie aan jou, mag die Here jou seën vir jou skielike redensveranderinge ook daar. Daar is so 'n hele paar afkondigings wat ons vanmôre gaan doen. En voor ons by die afkondigings kom, het ons die simbool van die Christuskers. En ons steek hom gewoonlik aan, en kleinkie, jy kan hom voorkom. En dit is om net ons te herinner, ons is hier in die teenwoordigheid van die drie enige God. Hy wat gesê het, waar 2 of 3 by mekaar is in my naam, daar is ek in julle midde. Baie dankie. Volgende skyfie asseblief. Die afkondigings gaan ons nou vinnig na kyk. En die eerste een is, ons deurkollektes is vanmôre vir die Christelike Lektuurfonds. En daar is 'n klompie op my tafel, en daar het in die week 'n hele boks vol voorgekom, en ek weet dit is gereed vir verspreiding. Wil julle nie asseblief so mettertyd van daardie blaadjies neem? Vir ouer lidmate is dit ou nuus, maar vir baie jong lidmate is dit vars nuus, vars insigte, wat ons ook begelei tot 'n meer volwasse geloofsbeskouing. Volgende skyfie. En ons hele kwartaal tema het nou begin met 'n videoklip wat ons in die begin gewys het, en dit het gaan oor hoe 'n pottebakker werk met sy klei. Hoe hy besig is om eers 'n basis te lê, en dan die volgende fase, en nou is ons by die vormfase, en dit is hoekom ons met gevoel vandag bewerk. Volgende skyfie. Hier is 'n R10 woekerprojek aan die gang. En dit het begin by die hele verdieping by die bestuursraad. En een daarvan is, ons geloof lewe. Kom ons demonstreer hoe ons geloof lewe. En by 'n plegtige geleentheid hiervoor het ons voorsitter van ons bestuursraad vir elkeen van die bestuursraad, ook vir die dominees, 'n R10 gegee om mee te woeker. En dit het daartoe gelei dat daar bykans R10.000 in betaal is. Van die bestuursraad het dit ook na die bedieningsvlakke toe deurgevloei. En ons is nou by die geleentheid waar ons nou sê, daar is 'n geleentheid vir lidmate wat daarna kom, om 'n R10 te neem, en dit dan te gaan mee woeker. En die 24ste gaan 'n feesdag wees, met koffers en goeders hierbo. Elkeen gaan sy geldjie, plus dit wat hy mee geboeker het, dan hier kom inbetaal. En dit sluit ons kiddies daarin, ons hoërskoolleerlinge,
leerders en almal kry 'n geleentheid daarvoor. En dan wil ek net graag weet, met tydsreëlings en miskien iemand wat 'n rug gedraai het, of by 'n ander deur ingekom het, is daar iemand wat nie 'n R10 ontvang het, wat graag wil, net vir my hand op te steek. Daar is, dink jy, Amerika tannie wat hier jou voorsit in die regterbank. Is daar nog iemand wat graag wil? Daar is hy. En kyk jy kan sommer hier, of net agterom kom, hier is nog. En oupa en ouma gaan ook boeke, né? En klein kinders ook. Uitstekend. En dan wil ek vir julle sê, daar's 'n misterie. En die misterie gaan vorentoe geopenbaar word. Maar ons is vas oortuig as geestelike leiers. Nee, net daar's net die volgende. Dat uit die gehoorsaamheid van die bestuursraad het die Here iets wonderliks gedoen. Ek gaan net dit sê. En dit gaan mense se asem laat wegstaan. En dit gaan kom. Volgende skyfie asseblief. Daar is hy, die 24ste gaan ons dankie sê ook vir die verdieping wat die Here in ons midde in bewerk het die afgelope paar maande. Pinkster was 'n fees in die teenwoordigheid van die Here. Die preektemas wat daarna deurgevloei het in die wintervakansie, die hele kwartaal tot nou toe. Selfs in September wat ons bymekaar gekom het en ons vir mekaar gesê, daar's net 'n klompie Sondag. Hier is die temas wat die Here vir ons gegee het. En dit is die skrifgedeeltes dan ook. Dan die volgende ene. Ligvoets, Sondag aand 7:00 hier in die kerk. Is 'n pragtige Kersblyspel en waaraan almal kan kom deelneem en ons nooi julle hartlik daarna toe uit. Dan, dit is nie op die afkondigings nie, die aand van die 24ste sessie in Klaredyn, is die Klaredyn 'n Kersaanddiens, maar dit is nie 'n geslote vergadering. Almal wat dit graag wil bywoon, dit gaan baie lekker wees, word hartlik uitgenooi daartoe en die koor in groter getalle gaan dan ook daar optree. So 'n hartlike woord van uitnodiging na hulle. Nou die volgende skyfie bring ons dan by die aanvang van ons diens. Ek het een ding nagelaat. Deel van ons woekerprojek is daar droëwors en biltong ligtig verpak. En ek dink dit is R30 vir 'n sakkie van 100 gram, kan bestellings by 'n kleintjie plaas. En dan is hierdie pragtige draasakkie met 'n teksvers daarop, ook beskikbaar vir almal wat daarvoor. Ek het dit nou spesiaal daar gesit dat ek dit nou nie vergeet nie. Ek het dit vergeet om te weer onthou. Kom ons neem 'n paar oomblikke, dan word ons gefokus op die Here. Here, elke keer wat ons Kolossense 3 lees, dan spring hierdie woorde uit na ons toe wat U vir ons sê, julle is die uitverkore volk van God, wat hy baie lief het. Ons verwonder ons aan die feit, dat U vir ons so baie lief het. En hierdie gevoel van dankbaarheid, is soos 'n fontein in ons midde, in ons harte, in ons lewens, en dit swel net op, en dit vul ons hele wese. En dan nou weer saam, Here, het ons 'n hinkering, wat ook aangedryf word deur hartseer, omdat hierdie volk van God, is nog nie volgetallig nie. Daar is nog mense, wie se name die Vader vir die Seun gegee het, wat nog nie deel geword het van hierdie volk van God nie. En dit is ook hoekom ons hier by mekaar is. Juist om vir U te sê, hier is ons Here. Met ons lofsange sê ons dit. En met ons ore en ons oë bevestig ons dit
dat ons wil graag U dien. En dan gee ons onsself volledig, hande, voete, en ons hele wese, dat U ons ook sal gebruik as U uitverkore volk, tot U eer en verheerliking. Dit is ons gebed, in die naam van Jesus Christus. Amen. En daarom, broers en susters, genade vir julle, en vrede van God onze Vader en die Here Jesus Christus, vir elkeen, wat hierdie verlange het ook, dat die Here se naam verheerlik sal word, deur mense, tot bekering kom, ingelei word in sy gemeente, en groei, as die volk van God, wat hy baie lief het. Kom ons, loof die Here, met ons volgende liedere. Nee, ons gaan eers die Here dien met ons dankoffers. Kom ons dien die Here met ons dankoffers. Hemelvader, U gee vir ons so baie goeie gawes. U seën ons dag vir dag. U goedheid spoel oor ons elke dag. En dan skenk U aan ons die voorreg om uit dit wat U vir ons gee as rentmeesters ook terug te gee. U skenk aan ons die geloof en die vaste wete en vertroue dat U sal vir ons sorg, ongeag die omstandighede. En selfs al vra dit dat ons geloof getoets word, en dat ons sê, ons kan nie meer langer wag tot die Here vir ons sorg nie, dan op die regte oomblik, die regte tyd, in die alwetendheid en al die liefde, dan skenk U weer vir ons uitkoms, want U is genadig en getrou. En U is so genadig getrou dat U ook hierdie gemeente besig is om op 'n pad te plaas wat ons net gaan groei en gaan groei in getalle, maar ook in toewyding en in aanbidding, en dat ons U heerlikheid al meer gaan uitstraal. Ons loof U daarvoor. En wil U hierdie gawes nou gebruik tot die eer en verheerliking van U naam. Ons gebed in Jesus naam. Amen. Ons gaan nou 2 liedere sing, lied 159 en 276, en kom ons sing dit staande. In die afkondigings van verlede week, was daar 3 skrifgedeeltes vir vanmôre, en ek vertrou dat U dit almal in die week wat verby is gelees. Ons eerste skrifgedeelte vanmôre is 2 Korintiërs 6, aangedui van vers 6 tot 13, net 1 vers in Filippense, 1 vers 8, en Kolossense 3, vers 12 tot 17 gaan ons lees vanmôre. Maar voordat ons saam met die woord van die Here lees, bid ons saam. Here, baie dankie dat ons vanmôre opgewonde kan wees om U woord oop te maak voor ons. Want U woord is lewend en dit is kragtig. En dit kom diep in ons lewens in en dit vernuwe ons op talle terreine. En hier het ons nou die afgelope ruk gelees uit die woord, hoe U kom om 'n kliphart uit te haal en ons 'n hart van vlees te gee. Waarop U deur hierdie Gees skryf en hierdie harte laat doen wat U wil. U het dan kom werk ook met ons wil, Here. Om ons wil onder U wil te stel. En nou kom ons vanmôre om ook ons gevoelens opnuut onder die soeklig te plaas. En wil U dan vanmôre met ons elkeen praat, maar wil U ook met ons gesamentlik praat op 'n nuwe en 'n heerlike manier. Ons kom bid dit in Jesus se naam. Amen. In 2 Korintiërs, die eerste gedeelte wat ons nou verlede week aangegee het, sê Paulus hoe hulle in alle omstandighede opgetree het. Sê ons is geslaan, ons is in die tronk gegooi, maar in dit alles laat ons ons ken as dienaars van God.
En nou kom hy by vers 11, nadat hy baie dinge gesê het. Dan sê hy, ons het openhartig met julle gepraat, Korintiërs. Ons harte is vir julle wyd oop. Ons het nie ons harte vir julle gesluit nie, maar julle het julle harte vir ons gesluit. En die sake is nou voor hierdie gedeelte aangespreek. Ek praat met julle as my kinders. Doen wat ons aan julle gedoen het. Maak julle harte ook wyd oop. Maak julle harte wyd oop. Dan vers 8 van Filippense. Ook bid ek dat julle liefde al hoe meer sal toeneem in fyn begrip en fyn aanvoeling. Dan gaan ek net 'n bietjie verder lees, sodat julle die dinge kan onderskei waarop dit werklik aankom. Net daardie gedeelte en in plaas van Kolossense 3, dan gaan ek daarvan vers 9 lees. En moenie vir mekaar lieg nie, hierdie woorde, julle het met die ou sondige mens en sy gewoontes gebreek. En leef nou die lewe van die nuwe mens, wat al meer vernuwe word na die beeld van sy skepper en tot die volle kennis van God. Wat al meer vernuwe word na die beeld van sy skepper en tot die volle kennis van God. Hier is dit nie van belang of iemand Griek of Jood is nie, besnyens of nie besnyens nie, anderstalig, onbeskaafd, slaaf of vry. Hier is Christus alles en in almal. Julle is die uitverkore volk van God wat hy baie lief het. Daarom moet julle meelewe, goedgesind, nederig, sagmoedig en verdraagsaam wees. Wees geduldig met mekaar en vergewe mekaar as die een iets teen die ander het. Soos die Here julle vergewe het, moet julle mekaar ook vergewe. Bo dit alles moet julle mekaar lief hê. Dit is die band wat julle tot volmaakte eenheid saambind. En die vrede wat Christus gee, moet in julle lewens die deurslag gee. God het julle immers geroep om as lede van een liggaam in vrede met mekaar te lewe. Wees altyd dankbaar. Die boodskap van Christus moet in sy volle rykdom in julle bly. Leer en onderrig mekaar met alle wysheid. Met dankbaarheid in julle harte moet julle psalms, lofgesange en ander geestelike liedere tot eer van die Here sing. En wat julle ook al sê of doen, sê en doen dit alles in die naam van die Here Jesus en dank God, die Vader, deur hom. Tot sover. Broers en susters, 'n voorbeeld het my getref. Een van die meer bekende mense, mees bekende mense in Suid-Afrika, het vertel dat hy was uitgenooi na 'n baie groot geleentheid. En by daardie geleentheid, miskien as julle nou daai flits gesien het, ek het partykeer gewonder, as julle my gesig beter kan sien, dan is dit ook miskien goed. En nou is dit nou duidelik, die ligte wil nie meer werk nou vanoggend nie. So, eintlik is ek maar net duister. En hy het 'n baie groot geleentheid bygewoon, en daar was 3 konings, een van Zimbabwe, en een van Zambië, en een van Suid-Afrika. Een van die vele volkegroepe in Suid-Afrika se konings was daar. En dan was hulle hoë geestelikes daar. Daar was leiers van feitelik elke denominasie was daar gewees, en die hele tema het gegaan oor hierdie een saak is, hoe kan ons meewerk en werk aan 'n model wat ook die ekonomie gaan raak op 'n manier. En hoe kan ons as kerke help om daardie basis dan reg te lê? En as jy verhoor Niels Jackson, en dis dan net 'n tussenwerping, in die rapport gaan lees, dan gaan jy sien wat daar geskryf staan, en ons kan dan later daaraan raak.
Maar hy het hierdie belewenis gehad, hy het gepreek, Engels. En hy sê die een persoon wat kan loof en prys was daar nie, ander ene wat kan profeteer was daar nie. En so was daar almal, en dit was die heerlike aand. En net daarna, die volgende dag, toe het hy onder ons met een van sy kinders, en hy sê, I lost my cool. En hy het dinge gesê, en gevoelens wakker gemaak, wat glad nie nodig was nie. Later het daardie dag, toe kom hy by sy beste vriend, sy vrou, en hy sê, hoe is dit moontlik? Die een oomblik is jy in hierdie terrein, die volgende oomblik dat jy 'n instrument in die duiwel is. En die gevoelens wat ek by my kinders agtergelaat het, is verskriklik. Hy het die nag al gebed deurgebring. Die volgende dag is hy na die kinders toe. En hulle het met mekaar gepraat. En hulle het saam gehuil. En hulle het saam gebid. En hulle is op 'n nuwe vlak daar uit mekaar. Nou vra ons nou vir onsself af, as dit met Agnes gebeur, dit kom ons in my lewe ook voor, en ek bely dit vanmôre, dat ek hier uit die erediens kan stap, en 'n dag of 2 later kan ek sê, ek het nou gepreek, en kyk hoe gaan dit nou hier in hierdie verhouding. Dan sê jy, maar hoe is dit moontlik? En as ek nou die vraag vra, kan jy saam met my identifiseer? Kan jy saam met my praat en sê, ons het nodig dat ons gevoelens moet verander. En as ons ja sê, sonder dat iemand die kop knik, dan moet ons vir ons sê, miskien is daar op 2 vlakke waar ons gevoelens moet verander. Die een lê juist daarin, julle is die uitverkore volk van God wat hy baie lief het. Ons is die uitverkore volk wat hy baie lief het. En daarom vra dit 'n spesiale aanslag na buite, sodat mense kan agterkom hoe voel ons oor hulle. Ons wat die verlossing ervaar het. Ons wat ervaar het dat Jesus Christus het ons kom nuut maak. En behalwe dat hy ons nuut gemaak het, het hy ons op 'n hoë en 'n heerliker baan geplaas, deurdat ons dag vir dag kan ervaar, dat hy nie net met ons is nie, maar dat hy besig is om aan ons lewens te werk. En hy is besig om sy koninkryk in ons lewens te doen, deur goed wat met ons gebeur, gebede wat beantwoord word, omstandighede wat net begin saamval, en dit werk ons ten goeie mee. En ons kyk vanuit daai perspektief na mense wat buitekant is. Dan sê ons, ja, ons gaan nou na buite met 'n nuwe ywer en 'n nuwe entoesiasme en 'n nuwe krag by die gehoorsaamheid wat die Here vir ons gee. Want ons kan werklik 'n verskil daar gaan maak. Ons kan werklik 'n verskil daar gaan maak. En daarom kyk ons na dinge wat besig is om ons te gebeur. En vanuit ons verdieping en ons aanbidding van die Here en ons saam wees en ons saam gesels oor wat is aan die gang, plant die Here daar sy saad, bring hy sy gawe na vore sodat iemand iets wil doen. En hand op 'n steek en sê, Here, in hierdie gemeente kom gee ek myself as gawe vir hierdie saak. 'n Skitterende voorbeeld is juist dit wat Niels Jackson geskryf het. Binne in die NG Kerk strukture het daar verskriklik baie navorsing gedoen om te sê, wat kan ons doen aan die ekonomiese toekoms van Suid-Afrika? En die verrassende wat hy skryf, is, ja, ons kan klein selletjies skep, waar ons mense leer, hoe om met hulle geldsake te werk, en hulle dalk oplei om klein besigheidjies te doen.
Maar die eintlike saak waar ons kan kom, is by vroeë kinderontwikkeling. En die projekte waarby die NG Kerk nou besig is, saam met ander kerke en instansies, sê die skole, die laerskole waar hierdie kinders dan inkom, onmiddellik daar's 'n verskil. Kindertjies wat nie hierdie prosesse deurgegaan het nie, lyk asof die oë oop is, maar dis dof. En hierdie kindertjies wat deur hierdie vroeë kinderontwikkeling inkom, se oogies is oop. En dit maak die disippelskap tema in my wakker. Want nou gaan hierdie gemeente, deur die gawes wat die Here nou wakker maak in hierdie gemeente, gaan nou soontoe en begin hierdie groepie. Onmiddellik kom die ander gawes by en sê, ma's en pa's van hierdie skool, kom ons begin Bybelstudiegroepe, eintlik disippelskapsgroepe, waar ons vir julle leer om ons te volg soos ons vir Jesus volg. En ons leer julle om ons te volg totdat ons sien, julle is in staat om iemand anders te nader te trek en te sê, volg my soos ek vir Jesus volg. Onmiddellik kan ons sien, hier is iets dan aan die gang in die koninkryk van God. Dis nie net 'n bediening wat ons lewe nie, maar ons is besig om hierdie bediening in te trek in die hele disippelskapvorming, sodat meer en meer mense bereik kan word wat nog deel is van die uitverkore volk van God. In Johannes 17 bid die Here Jesus vir ons as disippels by die naam. En kom ons herinner onsself nou net daaraan, hy leef om nou vir ons in te tree. En die Heilige Gees is besig om die antwoorde wat die Vader vir hom gee, deur te bring na ons en ons lewens in te vestig. Is hy besig om nou dit te doen. Dan bid Jesus nie net vir sy disippels, maar hy bid vir ons, wat nie net dinge doen nie, maar veral vir ons woorde, vir hulle wat deur ons woorde tot geloof gaan kom en ingetrek word in hierdie eenheid in hierdie volk van God. En dit is hoe aktief die Here Jesus Christus werk. Nou wil ek vir julle vanmôre vra, wat is jou antwoord daarop? As jy 'n antwoord om te sê, ons is opgewonde. Ons sien hier is weer besig met 'n stroom in hierdie wêreld in. Want hy is besig om mense se gevoelens wakker te maak vir ander. En hier is 9 kledingstukke, as ons dit kledingstukke wil noem, wat 'n mens kan aantrek om hierdie beeld wat jy het, voller en volledig te maak. Maar ek gaan nou net 4 daarvan behandel, want ons gaan 'n bietjie verder kyk as dit. Maar julle is die uitverkore volk. En God wil hê dat ons gevoelens vir hulle wat buite is, in lyn kom met hoe sy hart daaroor voel. 'n Hart vol liefde. 'n Hart wat daarop aangestel is dat dit tot volëinding kom. En ek en jy het 'n rol om daarin te speel. Dat ons ons gevoelens in lyn bring met die evangelie van Jesus Christus. Dan is daar 'n tweede aspek wat die Here graag wil hê dat ons mooi moet hoor. Ons ingesteldheid teenoor mekaar. Dan broers en susters, die verskil tussen 'n graf en 'n groef is net die diepte. As ek en jy in 'n groef in verval, dan is dit verskriklik moeilik, menslik gesproke, om uit daardie groef uit te kom en op ander maniere te begin optree en dinge te doen. Dit is verskriklik moeilik om dit te doen. As ek en jy nou gaan toelaat dat hierdie woord vermoorde ons diepste gevoelens
aanraak vir onsself en vir ander, dan gaan daar goue resultate kom as wat ek en jy verwag. Gaan nou 'n goeie voorbeeld gee. So rukkie gelede, my vrou het regtig 'n baie besige program. Hoort sy 'n diensie by? Ek dink dit was die laaste nagmaaldiens. En sy het hier gesit. Tyd afgeknyp, ek het nie gedink sy gekom nie, maar sy het hier gesit. En sy het hier uitgeloop. En ek was so besig met mense, ek het al vinnig gegroet, en toe is ons uit mekaar uit. En later toe ons rustig by die huis sit en tee drink en oor alles gaan. Sy sê vir my, weet jy Willie, as ek langs jou gestaan het, sou baie meer mense my omgegroet het. En dit slaan nogal diep, né? Want nou is ons groef is, die diens is nou klaar, en ons moet daai en daai gaan doen, sodat ons dit en dit kan regkry. Hier gaan ons uit. Ons besef nie, maar dit is een van die geleenthede waar die vrugte van die Gees na vore kom en waar ons diepste gevoelens ook na vore kan kom teenoor ander mense. Luister nou mooi. En terwyl jy luister, weet daar is een van twee reaksies. Die een is, ek gaan my arms kruis en sê ek is nie toeganklik vir hierdie woorde. Ander een is, ek gaan my arms oopmaak op my hande, palms na bo, afhanklik van die Here en sê, Here, hier is ek. Kom praat met my. Ons bevestig iemand, en nog 'n voorbeeld skiet my nie vinnig te binne. Ons bevestig iemand hier as 'n bedieningleier, gaan nou nie sê waar. En sy sê, weet julle, by die bestuursraadsvergadering, die eerste vergadering was hy bygewoon het, sê sy vir ons, ek het hier besluit om hier in te skakel. Ek het gaan tee drink na die eerste diens. En ek het daar een keer gestaan en eensaam gevoel. En ek kan onthou dat ek in hierdie semester al baie keer daaroor gepraat het en gesê, dit is 'n geleentheid waar ons nie klikvorming het. Dit is 'n geleentheid waar ons na ander toe uitreik met 'n bepaalde ingesteldheid om hulle tuis te laat voel en hier te bring. Hoe maak ons dit nou? Hoe kom dit in ons lewens na vore? Paulus skryf hier, en dis die Here se woord en sê, in die heel eerste plek moet julle meer lewend wees. 'n Ander vertaling sê, julle moet vir ander mense omgee. Die Engelse vertaling sê, you must have a heart of compassion. En as ek in die tee gaan drink en ek sien daar iemand staan daar aan een kant, sê dit iets van hierdie heart of compassion? Sê dit iets van, ek is dalk meer lewend, na die persoon kom skakel in, met 'n verlange, om te behoort. Ons hoef nie meer daaroor te sê. Die ander een is, ons moet goedgesind wees. Wees gaaf met ander. Die Engels het 'n fantastiese woord wat hulle gebruik en sê, 'n gevoel van kindness. En dat as jy na iemand toe kom, en met hom net 'n gesprek kan begin voer, gaan hy onmiddellik aanvoel, hierdie persoon is opreg, hy is gaaf met my. Hy is gaaf met my. En ek wil graag 'n bietjie verder gesels. Ek wil graag 'n bietjie deelneem hieraan. Derde kledingstuk is om nederig te wees. Here, ek is die CEO of die eienaar van 'n fabriek. Ek is 'n bestuurder op watter vlak. En nou sit hier iemand wat lyk asof hy op die straat uitleef. Maar hy het my verlos. Hy het my 'n nuwe lewe gegee. Op watter stadium van my lewe ook al. En U wil dit vir hierdie persoon doen. En ek is nie te hoog. En ek is nie te goed. En ek is nie te opgevoed om met daardie persoon 'n gesprek te gaan voer. Dan is die vierde ene wat ons oor gaan praat vanmôre, is sagmoedigheid. Hanteer ander op 'n mooi manier.
In die Engelse gebruik 'n pragtige woord wat hulle sê, gentleness. En gentleness met iemand het net iets te doen om te sê, by sagmoedigheid. Jy werk op 'n manier wat uitstaan. En dit maak dat mense se harte oopgaan. En so tree ons dan teenoor mekaar op, met 'n gevoel van binnekant af gekom, wat getuig van meelewendheid, wat getuig van 'n goedgesindheid teenoor ander. Dit is versterk uit 'n gevoel van nederigheid en 'n sagmoedigheid wat in my hart is. Broers en susters, so kom die Here na ons vermoere om vir ons 4 voorbeelde te gee van hoe ons gevoelens anderste kan wees as ons harte oopmaak vir die Here, vir die werking van sy Heilige Gees om ons so te vernuwe dat ons vir mekaar daar is op hierdie wyse en dat ons vir die wêreld daar buite is op hierdie wyse. Dit is wat die Here bedoel as hy deur sy dienaar Paulus skryf om te sê, maar dit is wat van belang is. Nie of ek 'n Jood is, of ek 'n Griek is nie, of ek anderstalig is of wat ook al nie, maar dit gaan hier oor die nuwe mens wat al hoe meer vernuwe word deur die beeld, na die beeld van sy skepper en die volle kennis van God. Dit is die elementêre boustene daarvan. En dan kom die Here, Jesus Christus, en hy kom meelewend na hierdie aarde toe. En hy is goedgesind onder die mense onder wie hy bedien. En hy is sagmoedig met 'n vrou wat op heterdaad betrap word. En so werk hy met mense. Kom hy tot aan die kruis. En hy bler nie soos 'n skaap nie. So stil, soos 'n klein lammetjie wat geslag word. Sodat ek en jy met nuwe gevoelens hierdie wêreld kan betree. Amen. Vader, baie dankie dat ons vanmôre kan aanbely dat ons in soveel opsigte nie voldoen aan hierdie woorde wat ons vanmôre gehoor het. Maar U hoor ons as ons elke keer na U toe kom en kan sê, Here, as ek die goeie wil, dan is dit nie by my nie. En dit kom onverwags by my op. Dit is soos 'n steeling. En dan tree ek verkeerd op. En dankie dat ons opnuut kan besef, dis Jesus Christus wat ons kom vrymaak. En dis die Heilige Gees wat ons kom vernuwe. En dit is waarom ons ook opnuut bid vir hierdie gemeente, binne in hierdie gemeenskap. Wil U dan ons gevoelens ook neem en dag vir dag vernuwe tot die eer en verheerliking bid ons in. Amen. Broers en susters, ek wil nou vra dat daar 2 goed gelyktydig plaas vir 3 goed. En die heel eerste is, ons by die nagmaalstafel gaan ons nou aansit, dat die tafel voorberei word. Dan gelyktydig daarmee gaan ek vra dat die mense van die koor, is nie die volledige koor, ook na vore sal kom. En dan sodra die tafel voorberei is, dat die gaste na vore sal kom om die tafel aan te sit.
iemand is wat nog altyd baie graag in die nagtafel wil sit, jy is hartlik welkom hier. Dis 'n stoel ook spesiaal net vir jou. En as dit 'n paartjie is wat na vore wil kom, baie hartlik welkom.
net baie graag seker maak dat niemand oorgeslaan het, is dat almal brood en wyn gekry. Net vir my 'n aanduiding gee. Baie dankie, dienswerkers. In baie gemeentes word die formulier eers gedoen. Dit was net 'n gevoel vir my vanmôre, spontaan, dat ons elkeen met die brood en die wyn in die hand gaan luister na die formulier. En ek doen nie vir kort die ene. Voordat ons die nagmaal gebruik, wil ons graag vir mekaar vertel wat die Bybel vir ons oor die nagmaal leer. Die Bybel leer ons dat God ons baie lief het. Ons weet dit, omdat hy sy seun, dit is Jesus, vir ons gestuur het. Die Bybel leer ons ook dat Jesus ons baie lief het. Ons weet dit, omdat hy sy lewe vir ons gegee het. Dit het hy op Goeie Vrydag aan die kruis op Golgotha vir ons gedoen. Die Bybel leer ons ook, dat Jesus self die nagmaal vir die eerste keer aan sy disippels gegee het, en vir hulle gesê het om dit gereeld te gebruik. Hoekom? Sodat ons nooit sal vergeet wat Jesus vir ons gedoen het nie. Die nagmaal vertel vir ons wat Jesus vir ons gedoen het. Hy het aan die kruis vir ons gesterf, maar het ook opgestaan en hy lewe. Die brood wat ons eet, laat dink ons aan die dood van Jesus aan die kruis. Die wyn wat ons drink, laat ons dink aan die bloed van Jesus, wat vir ons aan die kruis gevloei het. Wanneer ons die brood en die wyn gebruik, sê ons almal saam vir die Here, dat ons sy kinders is. Ons sê ook daarmee, dat ons glo, dat ons almal eendag saam met Jesus in die hemel sal wees. Die nagmaal help ons ook nou, om te sien hoe dit lekker eendag in die hemel gaan wees. Daarom is ons bly wanneer ons die nagmaal so gesamentlik kan gebruik. Ons sê ook vir die nagmaal vir die Here, dankie vir alles wat hy vir ons gedoen het en nou nog doen. Kom ons sit so en dan sê ons vir die Here saam hardop wat ons glo. Ek glo in God die Vader, die almagtige, die skepper van die hemel en die aarde. Ek glo in Jesus Christus, sy enige gebore seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag het opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel, en sit in die regterhand van God, die almagtige Vader, vanwaar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergifnis van sondes, die opstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Amen. Normaalweg sou dominee nou verlig dan 'n gebed gedoen het. Maar vanuit ons hele skrifgedeelte is daar by ons vermoede 'n innige meelewe.
Ek is in die besonder bewus van baie mense wat geliefdes afgestaan het in die afgelope ruk aan die dood, wat deur moeilike tye gaan. Maar nou in die besonder vermoede gaan Johan en Johanna, wat so getrou hier in die huis van die Here dien, ook deur 'n besonderse moeilike tyd, en dit gaan dan ook rondom hulle dogter en kleinkind. Nou vra ek Johan dat jy ons die 3 kersse saamstem. Dis 'n simbool daarvan, as ons nou vanmôre sê, die brood wat ons breek, is ons gemeenskap met die liggaam van die Here Jesus Christus. En so sy liggaam vir ons gebreek is, word ons vir mekaar ook gebreek. Neem, eet, dink daaraan en glo, dat sy liggaam gebreek is, tot 'n volkomme versoening vir al ons sondes. Wanneer ons die wyn drink, dink ons daaraan dat Jesus se bloed vir ons aan die kruis gevloei het, en glo dat hy al ons sondes van ons weggevat het. Daarom neem, drink, dink daaraan en glo dat sy bloed volkome gestort is, volkome versoening vir al ons sondes. Hemel Vader, die woord het tot my gekom. Sê, beleef die verlossing wat ek vir jou gegee het en bewerk het. Leef nou voluit in my diens. Amen. Kom ons loof die Here deur saam te sing uit die 2:5:3, daarvan sing ons die 2 verse aangedui. Amen.
Die antwoordlied is daar 4, 2, 1 en kom ons sing ons met die verse wat aangedui is. En die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees sal by julle almal wees en bly. Amen.